Hij gaat schoppen richting oorkant van die veld. Laat hem weer hangen en Willie McBride wil hem raakvatten. Als Jan Ellis daar, dan wordt het een van die Britse Eilanders voorspelers raakgevat. Hier kom je naar de achterlijn toe. Hij kreeg hem op die kwartlijn. Dus Gibson, hij laat loop naar Turner in het middel van die veld naar Bresnian, want die kan raakvatten. En dan telt Bresnian hem weer op. En dan is Jannie Engelbrecht daar en hij geeft daar voor Eben Olivier. En Eben Olivier die geeft hier voor Tommy Bedford. Tommy Bedford voor Tommy de Verdiel. Hij David Jacobus Davie de Villiers, gebore 10 Julie 1940, oorlede 23 April 2022. Die seun van 'n spoorwegklerk, gematrikuleer 1959 by Hoërskool Bellville nadat sy familie verhuis het van Caledon na Bellville. In 1960 studeer hy by die Universiteit van Stellenbosch waar hy dan ook sy graad in teologie ontvang en later sy honeursgraad in filosofie. Van 1963 tot 1964 was hy 'n deeltyd se docent vir filosofie by die Universiteit van Wes-Kaap en waar hy ook die ontvanger was van die A.B. Bailey en Macotter Beers. Hy was ook 'n pastoor by Wellington Gemeenskap by die Duits Gereformeerde Kerk vanaf 1967 tot 1969. Na dit word hy dan ook 'n docent by die Rand Afrikaanse Universiteit RAU. In 1972 voltooi hy sy meesters in filosofie en ontvang hy 'n beurs om verder oor see te gaan studeer. Die man van Susan Mangold, die pa van 3 dogters en 'n seun. John van Rensburg onthou. Ja, ek moet vir jou sê Mike, ek kan net een ding sê, 'n groot boom het geval. Ek het geluister wat hy gesê het. Wat 'n legende in Suid-Afrikaanse rugby, maar ook buite rugby, en 'n man wat selfs die Comrades Marathon gehardloop het en 'n silwer medalje verdien het. Maar hy was een van die legendes en werklik waar Davie de Villiers se afsterwe is 'n groot verlies, nie net vir die rugby gemeenskap nie, maar ook vir die mense van Suid-Afrika wat hom so goed geken het en hom wat min het as die Springbok kaptein. En Davie natuurlik wat sy Springbok klere gekry het in 1962 voordat hy nog vir die WP gespeel het. So dit wys vir ons net die formidabele speler wat Davie de Villiers was. Tweede toets in 1962 in die Leeus en daarna het hy voortgegaan en wat die grootste terugslag vir hom was is natuurlik daai kniebesering wat hy in 1963 opgedoen het en daarna is vir hom gesê dat hy nooit weer sal rugby speel nie, maar ons ken almal die karakter, deursettingsvermoë en die wil van 'n Davie de Villiers of de Villiers soos hy sê. Hy het daai besering oorkom en hy is in 1965 oor na Ierland Skotland toe en toe in 1965 aangewys as kaptein van die Springbokspan na Nieu-Seeland en natuurlik in 1967 Suid-Afrika tot die einde van 1970 die laaste toets van Davie de Villiers wat hy die kaptein was en Suid-Afrika wat onder sy kapteinskap uitstekend gevaar het en die hoogtepunt miskien sy laaste toets op Ellis Park toe Suid-Afrika die magtige All Blacks gewen met 20-13-17. Wat 'n speler, wat 'n mens van die veld af. Ek sal hom baie lank onthou. John van Rensburg onthou ook hoe hy die beste uit sy spelers kon kry. Ja, ek kan een staaltjie vertel, en ek wil dit vertel van die 1970 reeks, en dit sal vir ons wys wat trotse Springbok en kaptein Davie de Villiers was. Almal sal onthou in 1970 die eerste toets op Loftus Versveld, toe Jogi Jansen vir die eerste keer vir Suid-Afrika gekies is. Toe Davie de Villiers in die kleedkamer die Springbok truie vir hulle oorhandig, en toe hy kom by Jogi Jansen, toe hy vir Jogi Jansen gesê, weet jy Jogi, ek ken jou nie, maar ek soek in hierdie toets een duikslag van jou en almal weet van daai toets gebeur het toe hy vir Wayne Cottrell geduik het. En uit vir Davie het hy daai duikslag gegee. Inspirerende kaptein, 'n man wat nederig was. Hy sê vir Joggie, ek ken jou nie, maar ek soek een duikslag, ek kry dit. En wys vir ons die respek wat 'n jong Joggie Jansen vir sy kaptein gehad het. Wat 'n speler, wat 'n leier. En ook in daai moeilike toer van die 69-70 betoger toer, Davie de Villiers, wat daai span behoorlik gelei het met onderskeiding en wie sal oor daai laaste wedstryd vergeet toe hy sommer Pawa toe gekom het in die Barbarians toe Suid-Afrika die laaste toerwedstryd gewen het. Dit was 'n moeilike toer, maar die toer het nie uitmekaar geval nie danksy die leierskap van Davie de Villiers. Legende in eie reg, oud Springbok kaptein Wynand Klaasen onthou as jong handtekening jagter die staaltjie van hoe toeganklik iemand soos Davie de Villiers ook was. Ja, nee, hy was my eerste helde, my groot helde. Ek meen, hy was 'n ongelooflike groot Springbok kaptein. Toe ek op skool was, het ek met vir hom begin briewe skryf. Jy daai tyd, ek het daar was 'n handtekening jagter. Ek het vir hom briewe geskryf toe hy op Stellenbosch was. Hy het altyd my teruggeskryf, my foto gestuur van hom en sy Springbok baadjie met handtekening op alles wat ek in my plakboek geplak het. Jy weet, en so, jy weet self uit Nieu-Seeland uit 1965 het hy my
brief gestuur met 'n kaartjie, spanfoto van die Springbokke. So ek moet sê vir my as wat later ook Springbok kaptein geword het, was dit 'n ongelooflike weet 'n gebaar en hy was 'n baie groot held vir my. Jy weet net daai goed het ek nou kosbaar bewaar. Maar ek dink is almal besef dat hy was op 'n baie jong ouderdom Springbok kaptein geword, ongelooflike sukses behaal. In al die groot lande van die wêreld het hy al die reekse gewen. So en hy en as mens ook, hy was 'n wonderlike mens. Ek kom later weer toe in die politiek ook gegaan het, het ek hom baie ondersteun. So ja, hy was eintlik 'n ongelooflike groot gees. As rugby liefhebber en ondersteuner kan ek onthou hoe ek kaalvoet plat op my maag gelê het voor die platenspeler en geluister het na legendariese wedstryde van onder andere Frik de Pre, Mannetjies Roo en Dawie de Villiers. Al wat ek kan sê is Vat om Dawie, Vat om Laag.